Maats, juffrou gaan vir jou vandag leer wat gebeur as jy kossies eet. Jou kossies gaan na jou maag toe. En dan maak jou maagsappies wat jou kos fyn lekker maak. Dan beweeg dit na jou dun darm toe. En jou dun darm wat al die voedingsstowwe en voedingsstowwe is, sit hy dit om in energie. En daai energie gebruik jy as jy pouse rond hardloop en as jy in die klasie moet leer. Dan gebruik ons die lewer. En die lewer maak ietsie wat ons noem gaal. En die gaal gaan dan haal al die vetjies uit jou kossie uit wat jy geëet het. En hy bære dit in jou gaalblaas. Dan, my maatjies, kry ons ietsie wat ons noem die pankreas. En ons pankreas maak baie spesiale sappies wat jou kossies fyn maak. Dan beweeg dit na jou dikdarm toe. En jou dikdarm haal al die watertjies uit jou kossies uit. En dan as hy klaar is, skuif hy dit na jou gaalblaas toe. Na jou urineblaas toe. En daai kossies wat hy urineblaas toe gaan. Maatjies, jy gaan nou lag vir juffrou. Jy raak ontslae dan van dit. As jy badkamer toe gaan, as jy nommertjie 1 of nommertjie 2, dan raak hy ontslae van al daai ekstra kossies wat hy nie wil hê nie. Dan, maats, kan ons nie vergeet van ons niere nie. En ons niere in ons liggaampie maak ons bloed mooi skoon. Maar nou het juffrou 'n vraagie vir julle. Kan ons liggaampie die kossies mooi verwerk en uitstuur as ons nie kan asemhaal nie? Nee, natuurlik nie. En ons weet, half juffrou so mooi diep asem. Jy sien gaan hom in die neus en partykeer in jou mondjie. En hy gaan in jou trinkie. Dis die gedeeltetjie van ons nekkie, trinkie waar die asempie ingaan en dan beweeg af, af, af tot in ons longe. Skryf op ons long, op na die pypie toe, na ons longe wat vir ons asemhaal. En maatjies, ek kort ietsie, wat kort ek? Oh, maar julle is so slim. Ons kort ons hartjie, wat ons hartjie klop elke dag so hard dat ons longetjies kan werk, ons maagie, alles wat ons doen as ons kossies eet. En die, my maats, noem ons 'n groot woord. Dis die spysverteringsstelsel. Oh, dis 'n groot woord. Maar ons gaan dit nou oefen. Juffrou gaan die mooi teen haar muur sit, dan kan jy kom oefen. Wat gebeur as jy kossies eet? En waartoe gaan elke liewe enetjie en wat elke liewe van jou organe in jou liggaampie doen?